net vertel daar in verband met die ja nee, die BoereOorlog daar toe die mense gekom het of ouma hulle kom molesteer het op die plaas. Ja, dit is ook interessant geskiedenis daar. Fanny en ja, wat agter die berg voorgelê het. Ja, die daar was 'n klomp eintlik 'n klomp swart skerts. Wat nou Engelse uniforms aangetrek het en toe waar die boervrouens kom molesteer het. En toe Fanny hulle daar kom toe vertel vir ouma hulle. En toe sê hulle wel hulle gaan hulle voorlê daar. So dan die koffie agter die huis in weggekryp. Die volgende dag toe kom die klomp swart skerts weer perre daan. Ook hulle perre vas hier en toe hulle mooi in die agter in die huis inloop. Die skiet van Fanny die leier dood. In die agterdeur in die huis. Prachtig. En die ander skrik toe hulle harde perre toe, maar sy vriende skiet toe nog daar drie dood. En die ander jag toe dol toe. En toe hulle na die afklim van die rand af, toe is daar een wat weg is. Toe vat hulle sy bloedspoor en hulle kry hom toe daar op en die vlei gekryp daar by die kameelbome. Toe sit hy daar in die lang gras en daar het hom van hom sommer net dood geskiet. En van is 'n goeie skut. Ja, hy het baie dood geskiet. Hy het so kort lemet voortjie gehad wat hy kon in die jaag van sy perd skiet. Maar die volgende dag toe kom die Engelse en hulle brand toe die huis af. En die ander wat uitgekom het toe gerapporteer. Ja. Toe laai hulle vir oma op die baans in Durban toe. Met die kindertjies wat te klein is.